Hi, ek is Annika Strydom. Ek is die eienaar van Secret Skin. Ons is hier in Corpus Novum Park en ons verkoop Koreaanse velprodukte en doen bietjie meer jou advanced aesthetic behandelinge. Wel, die Koreaners dink heeltemal anders oor velsorg. In plaas van waar ons altyd geleer is om te overexfoliate en al daai dooie laag altyd af te kry en dan gaan jou produkte eers werk, glo die Koreaners meer in 'n gesonde skin barrier en dit gaan natuurlik help dan vir jou akne, vir veroudering, vir pigmentasie en alle velprobleme. Wel, in 2020 was ek 'n huismamma gewees en ek het toe besluit om velprodukte in te voer van Korea af. Ek het internasionale handel geswat en ek het vir baie jare by 'n invoermaatskappy gewerk wat ek baie in die ooste getravel het en ek het altyd gesien hoe mooi is daai vrouens se velle. So ja, dis maar waar die droom begin het. So ons werk direk met al die brands van Korea af, voer alles self in. Daar's nie 'n derde persoon betrokke tussenin nie. Baie van die produkte het sommer 'n QR-code op wat jy kan scan wat dit vir jou authenticate, maar as vervaardigers en oor ons met bietjie groter maatskappye ook werk, het ons letter of authorizations wat ons kan bied vir al die brands. Wel, een van my gunsteling brands is Haru Haru Wonder en hulle produkte bevat alles fermenteerde rys. Nou, waar hulle agtergekom het dit werk, was die vrouens wat in Korea in die rysvelde gewerk het. En hulle het gesien hierdie vrouens se hande en gesigte lyk net baie mooi en verouder nie. En toe kom hulle agter, die vrouens was hulle gesigte met die ryswater. En dis waar die hele inspirasie van die brand kom. En dan het ons wat baie innoverend is van die Koreaners, is hulle het microneedling in 'n bottel van die brand VT Cosmetics. So dit is klein spicules wat jy in jou vel invryf en dan help hy al jou ander produkte beter absorbeer. Dan ook 'n goeie voorbeeld van Koreaanse produkte is byvoorbeeld die Dr. Althea roompie. Hy is gemaak om jou skin barrier gesond te maak, jou vel te genees, enige sensitiwiteit van ontslae te raak. Maar dis vir ons beter as jy nie net trends volg wat jy op Instagram en Facebook sien nie, maar eerder ons kontak en ons sal jou help met 'n gratis konsultasie om te sê watse produkte werklik vir jou vel gaan werk voor jy enige aankope doen. Al die produkte is beskikbaar op ons webblad en ons doen nasionale aflewering, maar as jy naby Klerksdorp is, kom besoek ons gerus en ons gee vir jou advies oor watse produkte om te gebruik. Ons het 'n gekwalifiseerde dermatoloog wat jou kan help met behandelings en velproduk aanbevelings. Ons doen lasers, jou laser hair removal, mediese graad microneedling, jou IPL behandelings vir pigmentasie en veroudering en ook chemical peels. Al ons toerusting is SAHPRA geregistreerd en ons laser is 'n vlak 4 laser, so jy weet die resultate wat jy gaan kry van die behandelings is die moeite. Hi everyone, my name is Fatima. I'm from Secret Skin. So I am a qualified somatologist. I studied at Tina Schools where I specialized in the skin and graduated with cum laude. So here at Secret Skin, I do all our laser and aesthetic treatments. So we do our more basic facials with the Korean products and our more advanced facials with Dermalogica. Then we also offer our laser treatments. So we use our Alma laser. So we do laser hair removal, we treat pigmentation, and we do anti-aging treatments as well with our laser. And soon we're bringing in the erbium with Alma. So it's a new approach, a different approach to anti-aging. It's amazing. There we go. So on our website, when you're speaking to someone, you're speaking to me for help. So it is free. You can send us your skin concerns and images of your skin, and I will analyze it and recommend products and a routine for you. Things that give me the ick as a therapist. First thing would be when clients don't want to wear sunscreen or where they don't think it's necessary, but they use active ingredients. Secondly is when they use ingredients from their kitchen to DIY skincare at home. And thirdly is when they buy devices online and try to do facials at home, which is very dangerous and can damage their skin.